Ons het ons reeks afgeskop en gepraat oor hoe Jesus ons soos Jesus sy disippels toe en hoe dit uniek is. Daar's geen ander God of storie geloof in hierdie wêreld wat 'n God het wat wat na mense toe kom met 'n liefde vir hulle soos ons hulle is nie. Ons gesê God kyk anders te na jou as wat jy baie keer aan jouself kyk wat ek andersine na ons is wat die wêreld na ons kyk. Soos hy na die disipels gekyk het en hy het hy het iets in hulle gesien, 'n potensiaal, 'n gawe. Hy het gesien hulle is geskep na die beeld van God en en hulle het 'n doel, 'n plan. Daar's iets wat hulle moet doen in hierdie wêreld. En daar het ons gesê, maar hierdie ouens het nie net agter 'n vreemde man aangeloop nie. Hulle het al vir Jesus hoor praat oor. Hulle het geweet hierdie is 'n rabbi wat hulle roep. Rabbi wat 'n ander boodskap het as al die ander rabbies? Rabbi wat gaan en doen wat ander nie doen nie. En die vraag was, hoe lank moet Jesus ons roep? Hoe lank moet hy by die vissersdorpies, soos Gordons baie verby roep en ons verbyloop en ons name roep? Ons roep en ons nooi om hom te volg. Hoeveel hoeveel preeke moet ons luister? Hoeveel liedjies? Hoeveel flieks moet ons kyk voor ons hoor en besluit ons ons wil ons lewe gee? alles wat ons het om Jesus te volg. Nou deel van dit en ons gaan vanaand en in die res van hierdie volgende twee weke bietjie daarbey uitkom. Wat dit beteken dan om 'n disipel te wees, om Jesus te volg. Wat hierdie lewe vir ons kan inhou as jy kans sien daarvoor. Deel van dit is natuurlik om aan ander te dink. Dis dis ons dis ons hart klop. Dis die hartklop van die kerk. Is om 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 Christene te sien wat wat net bely dat ons Jesus volg nie maar Jesus disipels is wat werklik Jesus volg en dis oor ons vernaand gaan gesels. En so daar's nou 'n spesiale geleentheid vernaand. Ek weet nie waar jy op jou geloofsreis is nie. Ek weet nie hoe ver jy kom of wat die kerk vir jou beteken nie. Ehm um, ek ek weet nie wat jy kom soek hier nie. Van julle glo ek ken Jesus Christus. Julle glo en en dit wat Jesus vir julle gedoen het. Julle glo in God, julle glo in die Heilige Gees, julle glo en dit wat ons probeer doen hier so in in hierdie kerk, in die liggaam van Jesus. Ek ek glo dat hiervan julle is wat definitief julle nie net julle harte nie en in, in julle Facebook status vir vir Jesus gegee het nie, maar jou hele lewe. Maar dan is jy dalk iemand wat soort van dink Jesus is redelik alright. Jy jy hou van hom, jy hou van wat hy gedoen het. Jy hou van die idee dat hy aan 'n kruis gesterf het vir jou sondes jou van die kerk. Ehm um, jouself 'n gig Facebook member of 'n liker, ek weet nie wat ons julle noem nie. Maar jy's nog nie eentemaal oortuig daarvan of, of jy weet nog nie eentemaal wat dit beteken om Jesus te volg nie. Jy weet nog nie of jy daai stap eentemaal wil vat nie. Is nie maar dit lyk like 'n bietjie anderste. As ons sê dat ons vir Jesus glo, dat ons glo in God, dis maklik, dis 'n maklike stap. Ehm um, ampoer al die Amerikaners op elke TV-program sê een of ander tyd oh my god somewhere ek stel van hou om te dink hulle dink dalk hulle is 'n hulle daar's daar's 'n god iewers wat van erg is is dat dit nou so 'n soort van oorspoel in allerhande ander kulture ook hoe veel ek ek, ek dink van ons is dalk net daarso dat ons dalk half hierdie hierdie ding sê want ons vermoed daar is 'n god daar's iets daarso Maar ons wil nie net die OMG tipe Christene wees nie. Jy sien, maar dis nie eintlik wat dit beteken regtig om 'n dis dalk wat dit beteken om 'n somme Christen te wees, maar dis nie wat dit beteken om disipel van Jesus te wees nie. Dis nie wat dit beteken om Jesus te volg nie. Want sodra ons Jesus volg, dan moet daar so iets in ons lewe wees wat wat die wêreld kan sien, iets anders dan aan hierdie ou. Ons sê dit in ons geloofsbelydenis, ons is sterk glo dit in die gemeenskap van heiliges. Dis ouens soos ons wat hier sit. Wat sê ons is anderste. Ons lewens is vir die koninkryk van God. Ons volg Jesus. En ons lewe en ons doen dit op so 'n manier dat die wêreld kan sien ons doen anderste. Dat ons dit wat ons glo en dit wat ons sing hierso, ons regtig dit glo en ons wys dit vir mense waar ons gaan. So vanaand se teksgedeelte sluit nou aan by laasweek waar Jesus die disippels geroep het. En ons alkeen kry daai roep elke dag. Elke Sondag ten minste, hoop ek, hoor jy dat Jesus jou roep. Dat God jou roep, dat die Heilige Gees in jou in jou werk en jy wil wil aanspoor tot 'n 'n soort van oortuiging van iets meer in hierdie lewe. 'n Groter realiteit as wat in ons parlement aan die gang is. Iets groter en beter en mooier as ons wilse drome vir hierdie wêreld. Maar die vraag is dan nou nou wat wat dan as ons Jesus volg. En dis nou waar ons vanaand is. So kom ons kyk gou daarna die teksgedeelte en hoe hy begin. Laat ek hierdie ding hier die pad het vir. Nee, gaan kyk net een terug, ons is 'n bietjie te vroeg. Nou sien. Hierdie teksgedeelte begin met hierdie woorde: Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen 'n berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het hy sy het sy disippels naantoe gekom en hy het hulle geleer en gesê: Die volgende klompie goede. En die volgende goed wat ons nou gaan oor praat hieso, gaan gaan die woorde wees van van Jesus aan sy disippels. Aan mense wat besluit het ons wil Jesus volg. Maar nou moet julle mooi besluit. Hierdie ouens is klaar vir Jesus gevolg. Jesus het hulle klaar geroep. Hulle doen hierdie goed sodat hulle vir Jesus kan volg nie. Ons moet dit mooi verstaan. Jesus sê nie vir hulle op hierdie stadium Luister, julle moet nou op hierdie volgende manier en ek gaan vir julle sê hoe julle lewens verander sodat jy my kan volg nie. Dis maar dis nie hoe God werk nie. God is nie 'n sodat God nie. Jy moet verander sodat jy my kan volg nie. Jesus kom en hy vertel vir hulle hierdie omdat hy sê omdat julle my disippels is. Omdat julle gekies het om my te volg, wil ek graag hê en stelig voor dat julle op hierdie volgende manier lewe. En nou is dit interessant. Jy sien want hierdie manier van lewe wat Jesus dan nou in hierdie volgende teksgedeelte vir ons gaan oor vertel, lyk nie asof dit 'n baie gelukkige lewe kan wees nie. Dit lyk asof jy baie gaan opgee. Dit lyk asof jy baie gaan swaar kry. Dit lyk soos die heel teenoorgestelde van die wêreld, van dit wat die wêreld vir ons sê 'n goeie en 'n gelukkige lewe gaan wees. Hier is reg in die begin van Jesus se bediening. Ek dink nie hierdie disipels het enige idee gehad ietsmal wat vir hulle voorlê nie. Ek dink hulle was sekerlik op soek na 'n goeie lewe, net soos wat ons waarskynlik is en baie keer is. Maar Jesus sê ek het net die heel beste in gedagte vir julle. 'n Geseënde lewe. Ek wil hê julle moet geseënde mense wees ek wil hê die wêreld moet iets in julle kan sien van my koninkryk, van my boodskap en ek wil hê julle moet op hierdie manier lewe omdat julle in my glo, omdat julle my volgelinge is. En dan pak Jesus hierdie beginsels van 'n koninkryk uit, van 'n lewe wat groter is as wat ek en jy vir onsself kan inhou, vir onsself kan dink. Jesus vra hulle om om te vertrou en op die einde van die evangelie weet ons dat hulle maar en Jesus kon vertrou en dit wat Jesus gesê het en gedoen het was altyd dieselfde. Jesus se beloftes het altyd waar geword. So kom ons kyk gou na daai na daai dinge. En hierso gaan dit weer. Ek ek sê dit weer. Hierdie is 'n disklaimer. Hierdie is 'n kennisname wat jy moet weet. Hierdie is nie sodat hulle vir Jesus kan volg nie. Hulle het klaar besluit om Jesus te volg. Hierdie is omdat hulle Jesus wil volg. Sê Jesus sê sále vir jou lewe op hierdie manier. Nou koms kyk gou daar na die na hierdie beginsels. Net na dit begin Jesus met hierdie. Hy sê: "Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel." Klink eenvoudig, ons hoor dit baie. Maar ons lewe in 'n wêreld, net soos wat hulle maar daai tyd ook gelewe het, 'n wêreld wat vir ons sê dat ons moet sekuriteit hê. Ons moet soort van weet waar ons staan en En vandag is dit dink ek nog erger. Ons het versekerings vir alles en ons het medies en ons het al hierdie goed wat goeie dinge is, is reg maar maar ons wil net seker maak ons is ons is afstandig. Ons kan sorg vir ons familie en vir onsself as daar iets slegs met ons gebeur. Ons wil net seker wees. Ons werk so hard om iets te kry, jy weet, sodat ons net ons toekoms en ons kinders se toekoms kan verseker. So ons moet gaan swat. Ons moet hierdie goed gaan doen want die wêreld sê vir ons dit is hoe jy selfstandig is en onafhanklik is. Jesus sê vir hulle as jy my volg, dan moet jy besef dat jy afhanklik is van God. Geseent is die wat weet hoe afhanklik hulle is van God. Jy sien hierdie beginsels van Jesus, ons gaan dit in so 'n bietjie uitpak in die volgende twee weke. Lyk like op die oog af heentemal kontrasterend met dit wat die wêreld vir ons sê. Maar daar gaan 'n wonderlike ding begin gebeur, weet ons. Wanneer jy agterkom hoe afhanklik jy van God is en dat die goed wat jy so hard werk om te doen nie eintlik in eny way van jou afkom en uit jou eie uit gemaak word en gedoen word nie, dat God vir jou sorg. Dit maak jou vry om te kan glo in 'n God wat wat kyk na ons dat maak ons vry om 'n lewe te kan lewe sonder angs en vrees vir, vir, vir hoe gaan ek my versekerings bekostig en hoe gaan ek hierdie kar koop en nie versekerings hê nie wat gaan gebeur met my as ek nie medies het nie Geseent is jy as jy weet hoe afhanklik jy van God is. Volgende een hè, Geseent is die wat treur want hulle sal vertroos word. Oh, ek weet nie of ek dink ek sou dalk lag soos Ons bety keer lag hier onder deur die preke. Oor hierdie ene: Geseent as jy as jy huil, gelukkig as jy. Jy's 'n gelukkige mens as jy huil. Is in hierdie wêreld nê en ek sien dit hoeveel keer op Facebook. Ek weet nie hoekom ek nog Facebook het nie nê. Maar dan is al hierdie posts oor behandel, don't cross 'n wat don't cross, cross 'n ocean for someone who won't cross a paddle for you. Sit ek iemand gesien wat die ding so dood gekrap het dan sê hulle do it anyway. Jy sien, Jesus probeer vir ons sê maar weet jy wat, dit gaan nie oor net wat jou gelukkig maak nie. Jy sal 'n gelukkiger, 'n geseënde mens wees as jy soort van net probeer aan ander mense se skoene staan, probeer om ander mense te verstaan, saam met hulle huil. En minder net gefokus wees op jou eie geluk. Geseent is dit wat die sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Dieselfde Facebook vertel vir jou hoe hard jy moet wees en hoe jy nie moet omgee oor enige iemand en enige iets rondom jou nie. En as jy in 'n verhouding is wat jou huwelik, ag jy jou ja, definitief jou huwelik los dit, het, maar jou geluk steel, dan moet jy dit stop en en dit is klaar is verby. Jy moenie eers jy moenie eers sulke mense net so toelaat in jou lewe nie van dit is ligsinig. Jy weet soos as iemand vir jou sê jy eet te veel peanut butter, moet jy net soos nooit weer met daai mens praat nie want jy het daai nou tipe negativiteit nodig in jou lewe nie, né? Is so funny. Dis dis oké, okay, né? Maar ons doen dit met ander emosies ook. Is dit nie? Ons lewende wêreld laat vir ons sê ons moet hard wees. Ons moenie net so beïnvloed word deur die mense rondom ons en hulle emosies en alles nie. Jy moet kyk na jouself. Hoe jy voel. Gesien dis die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Hierdie honger en dors is anders te as wat luister mooi hyso. Hier staan hy en hy sê nie vir hulle geseent is die wat mou en rondom die braaivleis vuur vir dit wat reg is nie. Vir honger en dors. Wat doen jy as jy honger en dors is by die huis? Jy jok, jy jy vra vir wiewer soos nie jyle is nie om vir jou kos te gaan haal of water te gaan haal. Né? Nee? Maar ons doen iets daaraan. Ons gaan kry kos, ons gaan maak kos. Ons besluit soort van hoe dors ons is. Maar as ons vrek dors is, dan staan jy op en jy gaan drink water of jy gaan koop 'n koeldrank of jy gaan doen iets. Maar jy doen ietsie aan. Dis wat Jesus hier bedoel. Nie net soort van dis oukei okay, om dit te share of te like op Facebook of om dit aan te stuur op WhatsApp of om mense te vertel daarvan nie, maar te honger en te dors om iets te doen daaraan. Om op te staan en en te doen. Gesindes is die wat barmhartig is want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Ek dink dadelik aan ons vriendin Oprah Winfrey. Sy het gesê the best prediction of future behavior is past behavior, né? Nee? So in ander woorde, as iemand lelik was met jou in die verlede, dan moet jy hom nie vertrou nie want in die toekoms gaan hulle net weer seermaak. Dis die dis die wêreld waarin ons lewe en sê vir ons hierdie tipe goed. Moenie tweede kansse gee nie, moenie ouens vertrou nie, nie so van genoeg is genoeg, kyk na jouself, beskerm jouself. Sien wat Jesus sê. Nie. Jesus weet wat dit beteken om deel te wees van 'n gemeenskap. Ons sien dit in in God self. Maar God weet wat dit beteken vir ons om konekteerd te wees met mekaar, om met mekaar te deel, emosies, om te kuier by mekaar en te gesels, hoor goed wat belangrik is en onbelangrik is. Om te deel in die lekker dinge en in die swaar dinge. Om mense 'n tweede kans te gee, want ons almal maak foute om vergiewig te wees, barmhartig. Nie net op jou emosies nie, maar met met dit wat ons besit ook. Gesien dit is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. As jy sien die rein van hart, ek nogal gewonder watter hoe 'n mooi uitbeelding daarvan is, maar ek ek kan ek ek wil net connect met die idee van dit wat ons wat dit wat ons dit wat ons sien en kyk op TV en luister en lees. Die goed wat ons inneem, die media wat ons inneem wat bepaal wat ons doen en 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 hoe ons dink en kyk na hierdie wêreld en na ons verhoudings. Gesien is die wat rein van hart is. Jy sien, want as ons rein van hart is, dan is ons vry van 'n klomp aardse goed wat ons wil vashou. Rein, rein beteken ons is ons ons harte wat wat vry is om die wil van God te doen. Wat die vasgebind is deur kettinge, samoer wat wat ons wil wil draai of druk in 'n rigting nie want ons forceer hom iets te doen of om te kyk na mense op 'n spesifieke en 'n sekere manier nie. Geseën is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Jy het hierdie dat ek nie gedink sou Jesus seker hoef te genoem het nie. Wie van julle het al vryd by die skool gesien? Baie van julle het dit afgeneem met julle fotos van selfone. Die Jy seefoon was pap. Dankie eerlikheid. Maar is dit nie maar hoe ons baie keer optree wanneer so iets gebeur nie? Ons wil nie inmeng nie, ons wil nie saamtreur nie, ons wil nie honger en dors na wat geregdig is na na wat reg is nie. So ons en, en dan beteken dit ons raak ook nie vredemakers nie. Ons neem dit eerder af. Ons gaan dit afneem. Ons gaan kyk aan na gesels daaroor. Ek sê nie iemand dat idiot wees nie of seker situasies wat lewensgevaarlik is waar jy jouself moet uithou waarvoor opgeleide mense nodig is. Maar geweld tussen mense het soort van hierdie spektakel sport programme geraak wat ons kyk. Het jy al die reality TV shows gesien op TV en hoeveel van hulle het te doen het met mense wat mekaar in die rug steek en beklaag met mekaar en mekaar gooi met goed. Die een word na die ander een gemaak en ons kyk dit. Geseend is dit wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is want hulle aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is jy wanneer die mense jou terwylle van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê, wees bly en verheug, dankie, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Aan hierdie laaste twee is nogal sterk gekoppel aan mekaar is maar want dis baie baie die prys wat ons betaal nie sodat ons Jesus kan volg nie maar omdat ons Jesus volg. Dit gaan baie keer nie lekker wees nie. Dit gaan baie keer nie maklik wees nie. Dit gaan baie keer beteken dat ons ongewilde besluite moet neem in ons vriende kring. En vir ouens moet sê dat sekere jokes nie oukei okay is nie. Dat sekere goed wat jy op jou selfoon vir my wil wys nie vir my aanvaarbaar is nie. Dat sekere goed wat jy wil share op Facebook nie oukei okay is nie dat enige sin wat begin met ek is nie rassist nie, maar nie aanvaarbaar is nie. Nie oukei okay is nie. Dit gaan beteken dat ons hierdie goed gaan moet sê vir mense en dit ons baie keer ongewild gaan maak. Maar dit wat ons kry, wat dit wat ons het, dit wat ons beleef by Jesus Christus, is nie net 'n ewige lewe aan die einde nie. Dis nie net wat ons kry met die wederkoms nie maar as ons kry wanneer ons ons harte begin oopmaak en mense toelaat wanneer ons van onsself vir ander mense begin gee dan saam met hulle hierdie lewenspad loop saam met hulle bly is en saam met hulle heel wanneer ons barmhartig is en treer en vredemakers is wanneer ons omgee werklik omgee vir die mense rondom ons werklik lief is vir hulle dan dan kry ons nie net die koninkryk die ewige lewe aan die einde nie maar dan beleef ons iets van koninkryk van God nou hier waar ons is dan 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 dan, dan word spasie sulke venstertjies stofvarrige, vuil vensters, gekraakte vensters waardeur ons so iets van die koninkryk kan sien gevorm wanneer ons bymekaar kom Daar kan ons iets beleef van hoe lief God is vir ons terwyl hoe lief ons vir mekaar is. Daar kan ons iets beleef van God se troos wanneer ons na mense toe gaan wat lief is vir ons en hulle ons troos en ons bystaan wanneer dit moeilik gaan. Dan kry ons hoënvlei as ons sien dat jong mense werklikwaar opstaan en Jesus volg. En en hulle vriende is so beïnvloed dat hulle hulle potensiaal bereik. Ons doen een mensie. En ouers sien wat besluit ons gaan uh ons gaan met Reinhard hierdie lewe aanpak. Jy sien dan dan beleef ons iets van God se koninkryk. So benodoor as jy Jesus wil volg, hoef jy nie eers hierdie goed agter mekaar te kry nie. Jy hoef nie eers hierdie goed reg te kry nie. Jy hoef nie eers moeder Teresa te wees en dan na Jesus toe te kom nie. Ons hoef nie te verander om Jesus te kan volg nie. Of sodat ons Jesus te kan volg, laat ek nie daai twee omdryl nie. Ons verander omdat ons Jesus volg. Omdat ons in die Bybel lees, want ons moet in die Bybel lees van die koninkryk van God, van dit wat Jesus vertel het, van sy liefde, sy genade, sy vergifnis vir elkeen van ons dit kan beteken dat ons of hierdie doen ons omdat omdat ons reeds agter Jesus aanloop. En dit moet jy dit moet jy weet die beloning is is fantasties. Dis ewige lewe aan die einde maar jy gaan iets hê van God se koninkryk nou, daarbye jou skool, daarbye jou huis, daar in jou sportspan, by jou kantoor. Maar ons gaan vir hierdie wêreld moet wys op 'n manier dat ons Jesus volg. Want dit gaan moeilik wees om te glo in 'n Jesus wat tweede kans gegee as ons wat sê ons as Christene dit nie kan doen nie. Dit gaan moeilik wees vir mense om te glo in 'n God wat lief is vir mense en en vir hulle omgee en hulle beskerm as ons nie dit doen nie. Veral wanneer ons ons self Christene noem. So kyk mooi. Dis 'n uitdaging. Hier is nie maklik nie. Ons gaan dit nie altyd oral reg kry nie. My sien hierdie God van ons is so nice, nê? Hy hy maak ons nie net nie. Hy stuur nie net sy seun om vir ons te wys en vir ons sondes te sterf nie. Hy gee vir ons Heilige Gees ook. Wat binne in ons werk, wat ons in staat stel om hierdie goed te kan doen om hierdie koninkryk te kan bou daar waar ons gaan met die gawes wat ons het. Ons alkeen het gawes en talente en dinge gekry. Jesus en hierdie Heilige Gees help ons met die regte woorde en die regte dinge om iets van hierdie te kan beleef daar waar ons gaan en wat ons doen. So glo iemand mooi besluit. Maar as ons sê ons volg Jesus dan dan kan ons dit nie net op Facebook sê nie en aanhou like en share en post die goed wat ons altyd gedoen het nie. Mense moet kan sien dit wat ons doen, die, die maniere hoe ons lewe, online en offline, dat ons volgelinge, disipels van Jesus is. Dat ons geseënde mense is. Dat ons hierdie seëning wil uit uitdra en wys vir die wêreld. Ek sê gou hierdie laaste ene. En hierdie is weer die punt wat ek aan die begin gemaak het. Hierdie land en hierdie wêreld gaan nie verander nie gaan nie vanself verander as ons net vir ander partye stem nie. Dit gaan nie verander as ons net klaar by die braai nie. Dit gaan nie verander eers as ons na 'n ander land toe trek nie. Dit gaan definitief verander as ons mekaar begin beskuldig nie. Dit gaan verander wanneer ons disippels agter Jesus begin aanloop en ander disippels maak. vir mense vertel van hierdie krag. Dit is net wanneer God se koninkryk op 'n ongelooflike manier kom dat hierdie land kan verander. Dit gaan nie net sommer net so gebeur nie. Ons dit is ongelukkig vraat van ons om te honger en te dors na die wil van God. Maar ons doen dit omdat God vir ons lief is. Omdat God klaar hierdie goed vir ons gedoen het. Ons wen nie God se guns deur dit nie. Maar hoe wys ons vir die wêreld dat ons dit ontvang het? En dis ons vraag. Ag, so 'n oomblik stilte gee. Pak so 'n bietjie die dinge uit wat jy in jou hart ronddra. Dalk die die goed waaroor jy twyfel, waar jy wonder, wat jou dalk bietjie terughou en vasbind. Kom lê dit vir God neer. Ons vat so 'n oomblik stilte nou stadig vir ons af met gebed. Hierre ons baie keer sukke goed in ons lewens. Goed dat ons toegelaat het dat ons harte, ons siele vasbind met met kennangs. Ons het kwaad, ons het haat, ons het verslawings. Here ons is goed wat wat keer dat ons die mense kan word wat ons gemaak het om te wees. Here vergewe as ons as ons dink ons kan onsself sommer net Christen en noem en nie volgelinge noem maar nie vir die wêreld net u liefde wys nie. Hierre maak ons bewus in hierdie week wat voorlê van die verskillende maniere hoe ons u liefde kan wys. Daar waar ons gaan. Hierre maak ons o o vir die klein goedjies wat ons baie keer miskyk. Die daad van vriendelikheid en van liefde vir die mense wat sommer net verby ons loop op straat of langs ons sit in die klas of op die, op die bus of op die trein in die kantoor. Dit mag ons hierdie week en die res van ons lewe vir die wêreld wys wat u vir ons gedoen het. Dat ons 'n groep mense is wat werklik dankbaar is. Wat glo in dit wat ons kom sing elke Sondag hier, wat glo in dit wat ons belui en wat ons bid. Jire mag ons hierdie geseënde lewe beleef. Mag ons sien dat hierdie moeite werd is. Dat daar 'n koninkryk is wat anders is as die as die wêreld waarin ons lewe en dat dat hierdie koninkryk soveel meer beteken. Dat ons lewe in soveel meer betekenis skryf wanneer ons dit gee vir U. Dat dit is waarvoor ons gemaak is. Jire vergewe ons wanneer ons dink dit is genoeg om om dalk op oppervlakkige gedagtes te doen of net bewus te wees van die ongeregtigheid in die swartkreie en die, die slegte dinge in ons eie lewens sien in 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 die in die wêreld rondom ons. Gier moag ons weet dat u nie net gekom het vir vir ons siele nie, maar vir ons liggame ook. Dat u totaal al as 'n mensaardige gekom het en dat ons weet dat u belangstel in elke faset van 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 hierdie wêreld en elke regering en elke liggaam en elke huis en skool wat u daar verandering wil hê. Here dankie vir die voorreg dat u ons nooi om deel te wees van u koninkryk. Dat u ons alkeen in staat stel om te kan deel wees van u koninkryk. Derrie liefde, u genade en u vergifnis te kan wys en te kan uitdeel oral vir ons gaan. Seën ons in hierdie week wat voor lê. Amen.